Goeienaand. Het is lekker om weer vanaand hier te wees. En het is lekker om in die huis van die Here by mekaar te kom, saam met die kinders van die Here. Baie dankie dat u hier is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die wonderlike voorreg dat ons vir u Vader mag sê. Dankie dat ons aan onsself kan dink as u kinders, met al die wonderlike gawes wat daarmee gepaard gaan. Dankie Here dat ons in u naam by mekaar mag kom. Dat ons in 'n land leef waar ons met oop kerkdeure by mekaar kan kom. Sonder om te vrees. En Here, wanneer ek daaraan dink, dan bid ek sommer vir die van ons vriende en die van ons broers en susters wat nie so bevoorreg is nie. Here, wees u vanaand die prediker, Heilige Gees. Maak ons geestesoë oop en ons geestesore oop, dat ons u woord kan hoor en u woord kan verstaan. Sê vir u dankie. Amen. Nou, soos Wouter gesê het, ons praat vanaand oor intersessie. Nou, baie mense, veral van die ouer geslag, het gesê, nou waar kom hierdie woord intersessie nou vandaan? Ons het al die jare gepraat van voorbidding. Nou, maar voorbidding en intersessie is eintlik presies dieselfde ding. Maar die woord intersessie het eintlik 'n baie goeie betekenis, so dis eintlik vir ons maklik om van intersessie te praat. As 'n mens mooi na die woord kyk, dan sê dit presies wat dit is. Dis om tussen beide te kom. Die inter kom van die Latyns, tussenin, en ons kom tussen beide. Nou weet jy, teen die tyd het u nou al agtergekom dat dit nogal belangrik is dat ons as kinders van God, as volgelinge en disippels van Jesus Christus, bewus daarvan is dat hy ons voorbeeld is. En ek dink wat intersessie betref, is Jesus Christus juis ons voorbeeld. Want Jesus het, toe hy aan die kruis gesterf het, 'n daad van intersessie gedoen. Hy het tussen beide gekom. Hy het tussen ons en God gekom en hy het versoening bewerkstellig. Hy het ons herstel na die verhouding wat God oorspronklik bedoel het ons moet wees met hom. Maar dis nie al wat Jesus aan die kruis gedoen het nie. Hy het ook tussen ons en die duiwel gekom en hy het die mag van die sonde oor ons lewens verbreek. En as ons dit so sien, dan weet ons dat ons daarsonder nie sou kon aangaan nie. So dit is eintlik ons werk as intercessors. Ons het nie nodig om soos Jesus aan die kruis daarvoor te betaal nie. Maar as ons intree, voorbidding doen, dan doen ons presies wat Jesus vir ons geleer het om te doen. Nou, daar's baie voorbeelde in die Bybel van mense wat ingetree het, wat intercessors was vir hulle land, vir hulle volk, vir ander mense. En een van die mooiste voorbeelde is seker Moses in die Ou Testament. Moses wat op so 'n manier by God gekom het en gepleit het vir die volk Israel. En ek dink hulle het vir hom genoeg rede gegee om te sê, ag nou ja, as die Here nou opgee met julle, dan neem ek op nog glad nie kwalijk. En wat het Moses gedoen? Moses het gegaan en gesê, Here, red hulle, al is dit ten koste van my. Toe God vir Moses gesê het, ek gaan hulle almal uitdaag, en ek gaan uit jou uit 'n nuwe volk tot stand bring. Toe het hy nie gedink, sjoe, maar ek is hom oulik nie. Toe het hy by God gepleit vir hierdie volk. So hy's 'n wonderlike voorbeeld van intercessor. Ons lees byvoorbeeld daar in Psalm 106 vers 23, die Here wou hulle verdelg, maar Moses, sy uitverkorene, het by hom vir hulle in die bres getree, om sy gramskap af te keer, sodat hy hulle nie vernietig nie. En dis eintlik waaroor dit gaan. Dan lees ons in Esegiel 22 vers 30 en 31. En dit is die skrif, wat die eerste keer toe ek dit gelees het, jare terug, of laat ek dit miskien so sê, dit was waarskynlik nie die eerste keer wat ek het gelees het nie, maar dit is die eerste keer wat ek begryp het wat hier staan, het ek net gesê, Here, maar dit kan mos nie waar wees nie. Kom ons lees. Ek het iemand tussen hulle gesoek, wat 'n muur sou bou. Nou die ek
is God. Dis God wat deur die profeet Esegiel hier praat. Ek het iemand tussen hulle gesoek wat 'n muur sou bou en vir die stad in die bres sou tree, dat dit nie vernietig word nie. Maar ek het niemand gekry nie. Daarom laat ek my toorn oor hulle losbreek en vernietig ek hulle met die vuur van my gramskap. Ek laat hulle kry wat hulle verdien, sê die Here my God. Ons is die mense, die intercessors, is die mense wat God vandag nog soek, om 'n muur op te bou en in die bres te staan. Vir ons volk, vir ons gemeenskap, vir ons geliefdes, vir die wêreld. As volgelinge van Jesus Christus, is daar geen groter werk wat ons vir hom kan doen, as om in te tree nie. Want dit is wat hy nog steeds doen. Kom ons dink 'n bietjie wat sê Hebreërs 7 vers 25. Hebreërs 7 vers 25 sê, Jesus Christus lewe vandag nog om vir ons in te tree by die Vader. Hy sit langs God die Vader op die troon en hy pleit vir ons, sê Romeine. Hy pleit vir ons. Hy het nie daar aan die kruis toe hy sy werk daar gedoen het, opgehou nie. Vandag, weet jy, dit bly vir my 'n geweldige gedagte, dat Jesus Christus, die Seun van God, vandag nog, vir elkeen van ons, wat kinders van God is, intree. Dat hy vir ons pleit by die Vader. Dat hy wat vir elkeen van ons individueel sien. As ons die paadjie byster raak, dan sê hy, Here, wees hulle genadig. En dan bid hy, dat ons terugkom op die pad. Soos wat ons vir ons kinders bid. So bid Christus vir ons. Dit is vir my meer as wat my ou verstandjie kan hanteer. Dit is vir my te groot. Maar is die waarheid. En daarom is dit 'n voorreg om in sy voetspore te volg. Daarom is dit 'n voorreg om hom in intersessie ook as my rolmodel te gebruik. Maar wat sê die woord verder vir ons? Weet jy dat intersessie is die kragtigste ding wat enige Christen kan doen? Want as ons bid, tree God se krag in werking. Dink ons het gisterand daarvan gepraat. Dat ons lees in Jakobus 5 vers 16, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Daai kragtige uitwerking is die krag van God wat aan die gang gesit word wanneer ons begin bid. Daar's so baie verhale wat 'n mens kan vertel oor die krag van intersessie. Maar ek wil net vir u sê, ons ouer geslag het groot geword met die Berlynse muur wat gestaan het en die ystergordyn en daai dinge. Dis nou alles geskiedenis. Baie lank al terug, waar die Berlynse muur geval het. Maar een van die wonderlikste getuienisse wat ek gelees het oor die krag van intersessie. Want dan sien ons dat intersessie werklik 'n wêreldveranderende oefening is. 'n Amerikaner, Dick Eastman, wat baie boeke geskryf het oor intersessie en oor gebed, en wat 'n voorbidder is, het eendag in sy studeerkamer gesit en bid. Toe sê die Here vir hom, gaan na Berlyn toe en gaan bid by die Berlynse muur, en gaan verklaar dat God sal laat hierdie muur val, sodat die evangelie in Oos-Europa kan ingaan. En Dick Eastman het gelukkig gehoorsaam. En hy het gegaan, en toe hy daar by die muur kom, toe kyk hy die muur so, dis kilometers, toe sê hy, Here, waar moet ek gaan staan? Toe sê die Here, loop, ek sal vir jou wys waar jy moet stop. En hy het gaan stop, waar die Here, waar hy gevoel het, die Heilige Gees lei om te stop, en hy het begin bid. En toe hy beleef dat hy nou klaar gebid het, toe het hy teruggegaan Amerika toe. En weet jy wat het gebeur? 'n paar jaar later, toe almal oor die hele wêreld op televisie gesien het, hoe die muur verbrokkel, toe sit hy in sy huis in Amerika en kyk, en die plek waar die eerste stootskraper deur die muur gebars het, was presies die plek waar hy gestaan en bid het.
Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik dat 'n mens, 'n gewone mens soos ons, deel kan wees van God se koninkryksplan nie? Dat ons kan deel hê aan dit wat God in die wêreld wil gedoen het. Ons lees so maklik dat Jesus ons leer bid in die Onse Vader, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied op aarde net soos in die hemel. Ons het groot geword en ons het daai gebed uit ons kop uitgeleer. Maar is waar. En ons kan dit doen. Ons het, Jesus het vir ons alles gelos. En hy het vir ons hierdie wonderlike voorreg gegee om in sy naam te bid. Om die naam van Jesus te gebruik. Ek dink nie ons besef hoe groot voorreg dit is nie. Om die naam van Jesus te gebruik. Daar in Matteus 28 waar hy sy disippels uitstuur, sê hy vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. Gaan. Omdat ek 'n sendinghart het en vir baie jare 'n sendeling was, het ek vir soveel jare gedink, die gaan en gaan verkondig is die ding. Ja, natuurlik. Maar weet u, dat as ons nie doen wat die Here vir ons nagelaat het om te doen nie, dan is daai alle mag nutteloos. Want daardie alle mag wat Jesus van praat, wat aan hom gegee is, wat hy aan ons delegeer, kan net in werking kom as ons dit gebruik. Dit kan nie sommer maar net van self gebeur nie. U sal onthou dat ek heel aan die begin gepraat het van Genesis 1:26. Ons is God se verteenwoordigers na sy beeld gemaak om te heers. Weet jy hoe kan ons heers op aarde? Deur intersessie. Want wanneer ons bid, kom die krag van God in werking en daardeur kan ons heers. Ons sal dit miskien nie sien nie, want ons sien nie in die geesteswêreld nie. Maar dat dit gebeur, dit lê geen twyfel. Ons lees daar in Romeine 5 vers 17, die tweede helfte. Die wat die oorvloed van genade en die vryspraak as gawe ontvang het, sal lewe en heerskappy voer. In die ou vertaling is dit vir my amper mooier. Dit sê, in hierdie lewe heers. Baie van die Engelse vertalings vertaal dit ook so. Dit beteken, ons is bedoel om hier in hierdie lewe te heers. Nie eendag nie. Ja, eendag gaan ons volledig saam met Christus heers. Maar nou al, reeds, moet ons die mag wat hy vir ons gegee het, die gesag wat hy vir ons gegee het, moet ons gebruik in ons gebedslewe en in ons intrede, in ons intersessie. Ons lees daar in Psalm 115 vers 16. Die hemel is net vir die Here, maar die aarde het hy aan die mense gegee. Kom ons dink weer aan Esegiel 22 vers 30 en 31. Ons lees hierso, die aarde het hy aan die mense gegee. In Esegiel 22 lees ons, hy het iemand gesoek om die muur op te bou, om in die bres te staan. Om in te tree, sodat die volk Israel nie kry wat hulle verdien nie. Weet jy, kom ons kyk na Suid-Afrika. As ons sien wat in ons land aangaan, dan verdien ons God se oordeel. Oor al die wette wat verkeerd is, oor al die dinge wat in ons land aangaan, oor al die immoraliteit, oor al die misdaad, oor al hierdie goed. Ons verdien God se oordeel. Ons verdien om te kry dat God sy wraak op ons uitstort. Maar wat is die bepalende faktor? Wat is die enkel faktor wat dit kan verander? Die gebed van die gelowige. Net ons. Jy weet, ons is baie keer geneig om te dink, hoekom sal ek vir hierdie heidene bid? Hoekom sal ek vir hierdie sondaars bid? Kan hulle mos nie vir hulle self bid nie? Weet jy, hulle kan nie. Om die dood eenvoudige rede, hulle het nie toegang tot God se troon nie. Dit is in Christus wat ons toegang het tot sy troon. Dit is Christus wat vir ons die pad oopgemaak het.
Ek wil vir julle 'n eenvoudige ou storieetjie vertel. Van 2 honde wat by dieselfde huis gebly het, 'n groot hond en 'n klein hondjie. En eendag toe sê die groot hond vir die klein hondjie, hy verstaan nou nie hoe hierdie ding werk nie. Hy wat groot hond is, blaf soveel harder en krap soveel harder as hy teen die deur krap, maar niemand maak vir hom oop nie. Maar hierdie klein hondjie kef net so bietjie en hy krap net so effentjies, dan maak hulle vir hom die deur oop. Hy verstaan nie hoe dit werk nie. Dood eenvoudig. Die klein hondjie kan in die huis ingaan. Hy het toegang tot die huis. Kan jy sien, ons is die klein hondjies. Ons het toegang. Ons het toegang tot God se troon. Ons het toegang tot die heerlike teenwoordigheid van ons hemelse Vader. En al wat ons moet doen, is om dit gebruik. Ons moet dit benut. Ons moet onsself afvra, staan ons in die bres vir ons land? En ek wil vanaand waag om te sê, en ek sluit myself daarbey in. Ek dink nie ons staan regtig in die bres vir ons land, soos wat die Here van ons verwag om dit te doen nie. Ons word vies en kwaad, en ons is teleurgesteld oor dinge wat verkeerd gaan. En ons kies om liewer na 'n ander land toe te gaan. Maar wat sê die Here vir ons? Ek het iemand gesoek om die muur op te bou, om in die bres te staan, sodat ek nie nodig het om hulle te gee wat hulle verdien nie. Broer en suster, ons het 'n groter werk as wat ons besef. Maar ons is geneig om gebed en intersessie gebed vir ander mense, vir ander dinge, vir ander sake te bid, gering te skat. Ons lewe in 'n samelewing waar doen belangrik is. En gebed is nie 'n sigbare ding nie. Ons is geneig om te dink, hoe meer ek vir die Here doen, hoe beter is dit. Ja, dit is nodig, dat ons doen ook. Maar die bid is die belangrike ding. Want dan is dit nie ek, my krag, wat er sprake is nie. Dan is dit God se krag wat in werking kom. Ek dink ek het al gesê, want ons moet een ding besef, dat wanneer ons begin bid, betree ons die bonatuurlike realm. Ons is geneig om God te wil inpas in ons denke. En dit is nie moontlik nie. Efesiërs 3 vers 20 sê vir ons, aan hom wat soveel meer kan doen as wat ons kan bid of dink, aan hom kom die eer toe. Baie keer dan dink ons, hoe kan ek nou vir hierdie ding bid? Baie keer is ons dom in ons gebede. Of ons het dan so baie keer gebid vir 'n ding en ons is amper, laat ons dink, ag, sal ek nou maar nog aangaan. Wat lees ons in Lukas 18? Daai getuienis wat Jesus vertel het van die onregverdige regter, die weduwee wat herhaaldelik na die onregverdige regter toe gegaan het en haar saak gestel het en haar saak gestel het en haar saak gestel het, totdat hy vir haar gegee het waarvoor sy gevra het. En wat lees ons daarna? Sal God nie aan sy regverdiges wat dag en nag tot hom roep, reg laat geskied nie. En dan wat vir my altyd so in die hart ruk, is nie die volgende versie staan daar, maar sal die seun van God nog geloof vind wanneer hy terugkom? So geloof en gebed hang nogal saam. Ek het gesê, dit is so 'n onbeskryflike voorreg om in die naam van Jesus voor God te kom. U weet, ek wil dit so verduidelik, as Jesus vir ons sê, daar in Johannes sê hy dit 'n paar plekke, wat julle ook al in my naam vra, sal ek vir julle gee. Wat julle ook al in my naam vra. Jy weet, dit is vir ons amper te groot om te aanvaar. Iemand het eendag gesê, as ons werklik God lief het,
soos wat die eerste gebod vir ons leer met ons hele hart, met ons hele siel en met al ons krag, dan kan ons maar alles vir die Here vra, want dan gaan ons wil en God se wil saam wees. Dan gaan ons met God se hart bid. Dan gaan ons met God se hart bid en met sy perspektief vir dinge vra. Corrie ten Boom is 'n bekende vrou uit Nederland. Meeste van ons ken haar verhaal, dat sy vir jare in 'n konsentrasiekamp was en daarna oral in die wêreld gegaan het om die evangelie te bring. En broer Andrew is algemeen bekend as God se smokkelaar, omdat hy Bybels gesmokkel het in die voormalige kommunistiese lande. En hulle was albei Hollanders. En eendag, toe kuier Andrew by Corrie, sy was toe al baie bejaard, en toe hy loop, toe roep sy hom terug en sy sê vir hom, Andrew, onthou hom altyd af te kyk. En hy stop en hy sê, maar nou verstaan ek jou nie. Ek moet mos opkyk, ek moet mos na God kyk. Sy sê, ja, maar as jy bid, dan moet jy afkyk van God se perspektief, sodat jy sal weet hoe om te bid. Want uit jouself weet jy nie hoe om te bid nie. En weet jy, dit is so waar. Dit is so onbeskryflik waar, dat ons regtig, ek weet baie keer nie hoe om te bid nie. Maar nou sê die Romeine 8 vers 26 vir ons, die Heilige Gees tree vir ons in wanneer ons nie weet hoe om te bid nie. So ons net so 'n bietjie stil bly en sê, Here help my nou, ek weet nie. Here help my, ek wil bid maar ek weet nie. Ons sal die Heilige Gees vir ons help, maar dis mos wat hy sê. Ek wil net vir u noem dat Andrew Murray is een van my gunsteling skrywers. Ek hou baie daarvan om sy boeke te lees. Hy het soveel waarhede kwyt geraak en hy was eintlik sy tyd so ver vooruit gewees in die tyd wat hy geleef het. Andrew Murray het gesê, dis soos wat 'n mens leef, so bid 'n mens. En ek wil vir u vanaand sê, intersessie is nie 'n soort gebed nie. Dis 'n lewenswyse. Dis nie iets wat jy doen in die oggend en dan leef jy vir die res van die dag jou lewe en dan onthou jy vanaand weer om te bid nie. Dit is 'n lewenswyse. En gelukkig het dit al vir my partykeer duidelik geword, wanneer ek te dom is dat die Here my daarop wys. Ek het waar ek vroeër gebly het, moes ek dwars deur die verkeer ry om by die kantoor waar ek van Jericho Miro te kom om te werk. En dan kon ek een van 2 paaie neem. Een van 2 roetes. En die dag is ek 'n bietjie laat en ek besluit ek gaan hierdie roete vat. Dit is dalk vinniger. En toe ek by die eerste groot kruising kom, toe sien ek, oeps, ek het verkeerd gekies. Hier is 'n botsing, daar's 'n ophoping van voertuie na al 4 die rigtings, alles staan botstil. En ek dink, ja, nou gaan ek laat wees. Kan jy sien hoe dink ons? In die volgende oomblik kom daar 'n ambulans verby gejaag op pad na die naaste hospitaal. En gelukkig deur die jare het ek die gewoonte aangekweek om as ek 'n ambulans hoor, dan bid ek. Ongeag of ek weet wat die saak daar is. 'n Polisie sirene en 'n ambulans laat my bid. Want al weet ek nie wat die probleem is nie, dis duidelik laat God moet ingryp daar. En daai môre begin ek bid. En soos die ambulanse in verskillende rigtings en die polisie sirenes en goeters, hou ek maar aan met bid. En na rukkie, toe gaan die pad oop en ons kan so deurgaan. En toe ek so eentjie weg is, beleef ek dat die Heilige Gees vir my sê, weet jy nou hoekom jy hierdie pad moes vat? Kan jy sien? Sê nou, ek was die enigste ene daar wat gebid het. Sê nou. Ons is God se verteenwoordigers. Partykeer plaas die Here ons op 'n plek, omdat hy 'n voorbidder daar nodig het. En dit is die lekkerte van bid. Jy kan dit heeltemal doen sonder om 'n aandag op jou te trek. Baie keer is 'n mens, enige plek waar jy kom, en jy sien iemand wat lyk asof dit nie goed gaan met hom nie. Bid vir hom of haar. Jy hoef nie vir hom te sê, kan ek vir jou bid nie? Jy bid saggies.
Dit maak 'n verskil. Gebed maak 'n verskil. Kan jy sien hoe dit later 'n lewenswyse word by 'n mens? Jy bid maar. As jy iemand langs die straat sien, dit is vir my so 'n wonderlike voorbeeld van hoe ek uit God se perspektief moet bid. As ek 'n dronkie langs die straat sien lê, dan dink ek, Corrie, ja, natuurlik al sy geld weer opgedrink en sy vrou en kinders ly honger. Dis ek. Maar dis nie die Here nie. Die Here leer my bid, daai man het God nodig. Here, red hom. Red hom uit sy situasie uit. Hy het U nodig. Stuur iemand oor sy pad wat vir hom kan lei in die waarheid in. Kan jy sien hoe word intersessie gebed deel van 'n mens se lewe? Nou ek het gesê, die wonder van Jesus se naam gebruik. Ons het gelees in Hebreërs 7 vers 25, Jesus Christus lewe vandag nog om vir ons in te tree by God die Vader. Nou kom ek kom na God die Vader in die naam van Jesus. Wat is die implikasies daarvan? Ek wil vir u ietsie vertel wat die Here vir my eendag gewys het. Nou, mens bid nie altyd op dieselfde manier nie, maar ek het die môre gebid en ek het gesê, Vader, ek kom na U toe in die naam van Jesus. En toe ek het sê, toe sien ek in my geestesoog hoe Jesus voor my inskuif. En hy sê, Vader, U kan maar na haar luister, ek ken haar. Dit was vir my die wonderlikste getuigskrif wat ek ooit kon kry. En dit geld nie net vir my nie, dit geld vir ons almal. Ken Christus jou. Want dit is jou enigste toegang tot God se troon. Dit is jou enigste magtiging om sy naam te gebruik. Kom, ek gee vir u 'n voorbeeld. Sê nou maar ek kom hier by 'n winkel in Kuruman in en ek het 'n blanko cheque van die rykste man in Kuruman. En daai eienaar van die winkel of die man wat my bedien, ken hierdie man. Hy weet, hierdie ou het genoeg geld in die bank, hierdie vrou kon omtrent die hele winkel leegkoop op sy naam. Maar wat is die bepaling? Gaan hy onvoorwaardelik vir my daai goed gee wat ek wil koop op hierdie ou se cheque? Nee, hy gaan eers uitvind. Het daardie man vir my gemagtig om sy cheque te gebruik? En dit is die enigste kwalifikasie wanneer ons in Jesus Christus se naam kom voor God die Vader. Ken hy my? Dis al wat nodig is. Ons hoef nie slim te wees nie, ons hoef nie vernaam te wees nie. Ons kan net kom in die naam van die een wat vir ons toegang bewerkstellig het. Nou ek het gesê, intersessie verrig twee funksies, om te verenig, te herstel met God en die mag van Satan te verbreek. Nou ons moet weet dat Jesus Christus klaar aan die kruis op Golgotha die volle oorwinning behaal het. Maar ons as sy kerk moet daardie oorwinning van hom implementeer hier op aarde. Want God het gekies om deur sy kerk te werk. Ons lewe en ons gebed is om laat God se naam geheilig word, laat sy koninkryk kom, laat sy wil geskied. Ons was op 'n sendingreis in Suid-Amerika en ons het daar in die woude van Argentinië gewees. Nou dit was baie primitief, net sommer so 'n oop kol met so 'n paar houthutte daarso en daar was nie 'n kerk van enige aard nie, daar was nie enige aankondigings gewees nie. Saans het hulle die lig, so 'n paar ligte buitekant gesit en hulle het al wat 'n stoeltjie of 'n bankie of 'n stomp hout is daar buite neergesit en ons het die mense het so uit die bosse uitgekom. In die heel eerste aand was daar 'n man met 'n baie helder groen hemp. En hy het gekom vir voorbidding en so aan en ons elke aand was hy daar met sy groen hemp. Nou ons het nie 'n idee gehad van waar hierdie mense vandaan kom nie, hulle het maar hier uit die bosse uitgekom.
En toe die voorlaaste aand sê die man met die groen hemp vir ons, hy wil net hoor of dit daar nie 'n moontlikheid is, laat party van ons na die vallei toe kan gaan waar hy vandaan kom nie, want daar's mense wat te oud is en te siek om so ver te loop. En gelukkig het daar toe 'n man met 'n bakkie van Assumption die hoofstad afgekom, en hy sê hy sal ons vat. En 2 van ons gaan toe met die bakkie, die aand, en toe ons nou ry, toe sien ons hoe ver het hulle geloop, hulle het 6 kilometer soontoe geloop, en vandag weer 6 kilometer terug. Toe ons daar kom, toe is daar so 'n stuk of 30 mense, wat so ook in so 'n kaal kol in die bosse, op 'n paar stompe sit en wag vir ons. Maar die man met die groen hemp is toe weer daar, en hy vra of ons nie net voordat ons hierdie mense bedien, net 'n entjie verder kan gaan nie, want daar's 'n man en 'n vrou, 'n baie bejaarde egpaar, wat te siek is om op te staan. En hy vra toe of ons nie na hulle toe sal gaan nie. En ons sê toe, ja, ons gaan. Nou moet jy weet, ons het daar gepraat in Engels, dan word dit getolk in Spaans, en dan word die Spaans weer getolk in Guarani, die taal van die inboorlinge van daai tyd. Nou, as u daardie rolprent gesien het van, The Mission, van die watervalle, nou dis daai Indiane wat daar bly. En ons gaan toe na die huisie toe, se hut, en baie karig, en daar lê 'n man en 'n vrou so kop en punt op so stretcher besigheid. En die vrou kon nog op haar elmboog haar oplig, maar die man kon glad nie eers sy kop oplig nie, en dit was duidelik dat hy verheen is, sy organe het nie meer gefunksioneer nie, en sy voete was poffertjies geswel en so aan. Nou het ons die evangelie baie bondig vir hulle gebring, want dit moet nou bondig wees oor hierdie vertalery. En aan die einde het ons vir hulle die bekeringsgebed laat bid, en ons voel toe nou baie goed, nou kan hulle maar sterf en hulle kan nou veilig hemel toe gaan. Maar ons tolk, gelukkig, dink anders. Hy sê, hoekom bid julle nie vir hulle vir genesing nie? Julle bid dan altyd vir mense. Jy weet, ons probleem is mos nie ongeloof nie, ons probleem is klein geloof. En ons luister toe gelukkig vir Markos en ons bid. En die volgende oggend is ons vroeg weg, oor die grens na Argentinië, en ons het die volgende week daar by die stad Corrientes dienste. Nou daar is nie groot kerke nie, so as daar 'n byeenkoms soos daardie is, dan dra hulle al hulle bankies en stoele en die luidsprekers en alles buitekant toe, en dan word die stoepie van die kerkie nou sommer die preekstoel, en so aan. En hulle draai ook die luidsprekers na buite toe, sodat die hele dorp in die omgewing kan hoor. En dan kom die mense maar so streep aan. In elk geval, net voor die diens begin, lui die foon binnekant en die predikant gaan in, en ons hoor hy praat vreeslik opgewonde. Hy kom uit, en hy praat, maar ons verstaan nou nie wat hy sê nie. En die tolk sê vir ons, die mense van daai vallei, het op een of ander manier by 'n telefoon uitgekom, en hulle het ons opgespoor, om vir ons te sê dat die Here daai 92-jarige man sodanig genees het, dat hy besig is om op en af te loop in die vallei, om vir mense te vertel van hierdie God wat hom aangeraak het. Kan u sien dat ons aandeel so gering is, maar so enorm belangrik is? Sê nou maar, Markos het nie daai aand geluister wat die Here vir hom gesê het nie. Vir ons gesê, hoekom bid julle nie vir hulle vir genesing nie? God wou 'n vallei bereik. Ons sou daai aand sien hoe maar 30 mense bereik het. God genees 'n 92-jarige sterwende man om sy werk te doen. Ons wil God, my kinders sê altyd, ma sê altyd, al wat 'n mens met die Here doen is jy beperk hom. En dis waar. Ons beperk die Here omdat ons so beperk is. Daar is niks te groot of te klein om vir God te vra nie, in gebed nie. Want niks is vir God onmoontlik nie. Ek wil vir u vertel, toe ons in België hier in die laat 80er jare sendingwerk gedoen het. Toe word ons een aand genooi na 'n dorpie, waar ons het in die stad Brussel gebly, en ons word genooi na 'n dorpie, waar 'n jong onderwyseresie die Here leer ken het, en sy het 'n bejaarde buurvrou, en sy sê toe, ons moet asseblief vir die tannie kom bid, want die tannie is so negatief, en die tannie is so beangs, en so aan. En ons gaan toe net om vir die tannie te bid,
En toe ons daar kom, toe is die hele sitkamer vol mense. En die dogter van die tannie het dit toe goed gedink om die hele buurt te vertel van hierdie 2 vroue uit Afrika met hulle interessante filosofie. In elk geval, ons filosofie is Jesus Christus. En ons deel toe nou maar ons filosofie met hulle. En hulle het baie pragtig reageer daarop. En na die tyd kom 'n man en 'n vrou na ons toe. En hulle sê vir ons in Vlaams, die Jesus van julle, kan hy ons zoon vir ons teruggee? Ons seun vir ons teruggee. En weet jy, die wonder is dat die Here mens so help, jy sê ja voor laat jy dink. En ons sê ja, hy kan. Want hy kan ons. Daar's mos niks vir hom onmoontlik nie. En toe vra ons, wat moet jy die seun? Toe hoor ons, die seun is reeds 9 jaar in 'n sielsieke inrigting. Hy was 19 toe hy opgeneem is, en hy's nou dink ek 26, of hy was 17 toe hy opgeneem is, en hy 26. En hy's nou so erg, dat die staat hom nou as onrehabiliteerbaar gaan sertifiseer, wat beteken, dat hy nooit uit die inrigting sal kom nie. Nou ja, dit moet daarom baie erg wees vir ouers. Ons sê toe, ja, ons sal vir hom kom bid. Hulle reël met die owerhede dat ons kan gaan, en ek en my vriendin wat saam gewerk het, en 'n ou afgetrede sendingprediker van die AGS in Suid-Afrika, en die jong onderwyseresie gaan nou die aand. Nou, ek was nog nooit in so 'n plek nie, en ek het nog nooit iemand gesien wat so erg is, dat hy nou as onrehabiliteerbaar gesertifiseer gaan word nie. Dis nie 'n mooi gesig nie. Hy's alleenig in 'n kamer, en daar's 'n wag by die deur, want hy is nie, hy doen allerlei goede. Nou gaan ons daarin, en daar is geen teken by daai jong man, dat hy hoor wat jy sê nie. Hy's besig om kompulsief heen en weer te storm. Jy kan nie die swart van sy oë sien nie, die oë is omgedop, en daar's allerlei ander goede wat nie so mooi is om daarvan te praat nie. Nou bring jy vir so iemand die evangelie in geloof. Want jy weet, dan leer jy om te leef in geloof, nie by wat jy sien nie. En ons het uiteindelik so met die heen en weer stormery die hele evangelie boodskap vir hom vertel in gebroke Vlaams. En ek en oom Pieter het gebid, en my kollega het die praatwerk gedoen. En sy sê vir hom, bid, as jy verstaan wat ek sê, bid in jou gedagtes agter my aan. En sy bid die bekeringsgebed. Nou ja, nou is dit afgehandel. En ons ry terug. En ons was baie stil op pad terug Brussel toe. Baie stil. Ons het so ou, lelike eentjie, daai ou sitroentjies, wat soos 'n grasnyer klink, geleen gekry daar. En ons het met die karretjie teruggery. Nou wat het nou gebeur? Die volgende aand bel hierdie jong onderwyseresie vir ons, maar sy lag en sy huil deur mekaar. Sy sê die Here het vir Stefan, dis die jong man, oornag sodanig aangeraak, dat hy die volgende oggend na die kantoor van die inrigting gegaan het, en vir hulle telefoongids gevra het, om hierdie onderwyseresie se nommer op te soek. En hy het haar self gebel, om vir haar te sê, daai mense moet weer kom, want dis net daai God wat hulle van praat, wat my gaan vrymaak. Om 'n lang storie kort te maak, binne 2 weke was Stefan terug by sy ouerhuis. Hy het in die kerk getuig oor wat die Here vir hom gedoen het. Nodeloos om te sê, sy hele familie het tot bekering gekom. Die hele buurt, wat geweet het tot bekering gekom. Kan u sien, dat niks vir God onmoontlik is nie? Ek is so dankbaar dat 'n mens partykeer ja sê sonder om te dink. Want in mense kop is jou grootste vyand as dit by geloof kom. Want jou kop wil rede verstaan. Geloof is nie deel van ons sielsdimensie nie. Geloof is deel van ons geesdimensie. En ons sielsdimensie kan dit net nie begryp nie. Nou wil ek vir julle sê, daar's niks te groot of te klein om vir God te vra nie. Ons is in Bosnië,
En ons het daar 'n gebedsgroepie begin op 'n donderdagmiddag. En dit was meestal sendelinge en so aan wat daar gebid het. En die plaaslike mense het so streep bygekom. En ek onthou ons het so 'n geel oefeningboekie gehad wat ons al die gebedsversoeke opgeskryf het. En die lekkerste was om na so 'n paar weke terug te gaan en 'n regmerkie te maak by al die antwoorde op gebed. En die dag kom 'n vrou daar, haar naam is Mirjana. Sy het onlangs tot bekering gekom uit 'n moslem agtergrond. En Mirjana vra vir ons, die God tot wie julle bid, kan 'n mens vir diere ook bid? Ons sê ja, God het diere gemaak. Ek glo ons kan vir diere bid. Maar wat is die situasie? Nou kyk, daar moes baie mense vlug uit stedelike gebiede en hulle het in die platteland gaan bly en andersterom en so aan. Nou haar suster, hulle was stedelinge en hulle het hulle laaste geldjies gebruik om 2 koeie te koop toe hulle daar in 'n gehuggie in die berge gaan bly het. En dit was ruilhandel. Jy het koeie, so jy het melk, ek het hoender, so ek het eiers en so ruil ons onder mekaar en so bly almal aan die lewe. Maar nou, die suster se koeie is nou besig om op te droog. En dis nou haar enigste bron van inkomste. Nou wil Mirjana, ons moet asseblief vir die Here vra dat hierdie koeie weer meer melk gee. Nou weet u, ek het op 'n plaas grootgeword. So ek weet dat daar sekere dinge nodig is voordat 'n koe weer meer melk gee. Nou kan jy sien hoe mense verstand in jou pad is. Maar ons het ons nou klaar vir haar gesê, ja, ons kan bid. Nou bid ons dat die Here weer Mirjana se suster se koeie meer melk sal laat gee. En nou los jy dit daar, want jy kan daaraan niks doen nie. 2 weke later kom Mirjana terug van haar susters, sy daar gaan kuier, en sy kom juigend terug. Die koeie gee weer amper net soveel melk soos toe hulle kalfies klein was. Hoe dit gebeur, weet ek nie. Maar ek het nie nodig om te weet nie. Jy sien, dit is die wonder vir wanneer ons in vennootskap met God begin funksioneer. Ons het net nodig om te weet en te glo dat niks vir hom onmoontlik is nie. En daarvolgens te leef en daarvolgens te bid. Ons is die verspreiders, ons is die voerband. Ons gebede is die voerband wat die seëninge in die hemel aarde toe moet bring. Die liefde, die genade, al die goeie gawes, wat oorvloedig in die hemel is, en waar daar so nood aan op aarde is. En ons gebede is die sleutel wat hierdie voerband in werking stel. Ons het werk om te doen, ons het koninkrykswerk. 'n man wat baie boeke geskryf het oor gebed, E.M. Bounds, hy het geskryf, prayer can do anything that God can do, and can reach anywhere that God can reach. Nou, ek wil vanaand vir u sê, kom ons visualiseer wat hierdie onbeperkte krag van God in my gesin, in my gemeenskap, in my dorp, in my land en in die wêreld kan doen. En dan begin ons bid. En ons stel hierdie krag in werking. Weet jy, ek wil net afsluit met 'n baie mooi voorbeeld in die Bybel van 'n intercessor. In Lukas, net na die Onse Vader gebed, gee Jesus hierdie gelykenis. Lukas 11 vers 5 tot 9. Hy vertel, sê nou een van julle het 'n vriend, en jy gaan in die middel van die nag na hom, en jy vra vir hom, vriend, leen my bietjie 3 brode, want 'n vriend van my, wat op reis is, het by my aangekom, en ek het niks om vir hom voor te sit nie. En die ander antwoord van binne af, moet my nie lastig val nie, die deur is al gesluit, en ek en my kinders is al in die bed. Ek kan nie opstaan om dit vir jou te gee nie, en so aan. Dan uiteindelik dan staan die vriend op en hy gee vir hom. En dan sê Jesus, ek sê vir julle, al sou hy nie opstaan en dit vir hom gee omdat hy sy vriend is nie, sal hy opstaan en hom alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie skaam om aan te hou vra nie. So baie mense vra,
Moet ek regtig aanhou bid? Hoe lank moet ek bid? Nou daar is teorieë wat sê, as jy een keer gebid het, dan het God gehoor. Hierdie gelykenis sê vir my nee. Nee, jy hou aan bid, tot laat jy die antwoord sien. Nou baie keer sien 'n mens nie die antwoord in die werklike lewe so gou nie. En dan hou jy aan. Maar partykeer, voordat die antwoord op jou gebed sigbaar is, weet jy in jou hart, dis gedoen. Ek dink jy sal met my saamstem, dat daar daai kere is, wat jy net in jou hart weet, die Here het gehoor. Die Here het gehoor. En dan weet jy kan maar ophou. Nou, wat maak van my 'n intercessor? Jy weet, om vir ander mense te bid, moet 'n mens omgee. Mens moet omgee. En daar's 'n ou uitdrukking van, jy voel 'n veer. Ek moet eerlikwaar sê, dat baie van ons Christene 'n veer voel vir die wat verlore gaan. En dan wil ek net sê, hoe kom ons verby daardie skrif daar in Matteus, waar Jesus gesê het, die oes is ryp, maar bid tot die meester van die oes, dat hy werkers sal instuur vir jou oes, vir die oes. God se begeerte is dat almal gered sal word en tot kennis van die waarheid sal kom. En nou sê ons baie keer, die Here moet vir my regtig meer van sy liefde gee. Ek het meer van sy liefde nodig. Wat lees ons in Romeine 5 vers 5? Die liefde van Christus is in my hart uitgestort deur die Heilige Gees wat hy vir ons gegee het. Die liefde van God is in my hart. Ek moet dit net los bid, as ek dit so kan stel. Want weet jy, 'n wonderlike ding is, 'n mens vir iemand begin bid, dan begin jy vir hom omgee. Dit is hoekom die Here altyd sê, as ons iemand vergewe, bid vir hom. Want as jy vir iemand begin bid, kan jy nie meer onverskillig staan teenoor hom nie. Maak nie saak wie hy is nie. 'n Mens moet bereid wees om in 'n sekere sin 'n prys te betaal. Jy moet in die eerste instansie jou tyd en jou krag en jou hart gee. Paulus het 'n baie belangrike ding gesê. Hy het gesê, die liefde van Christus dring ons. Nou as 'n mens dink wat Paulus alles bereid was om te weerstaan en steeds aangehou het, dan is dit die liefde van Christus wat ons dring, ook om te bid. Nie ons liefde vir Christus nie, maar sy liefde vir 'n verlore gaande wêreld. En nou, wat is op die ou einde die ding wat vir my laat bid vir iemand wat verlore is? Die Bybel sê vir ons, Jesus het vir ons gesterf toe ons nog sondaars was. Romeine 5 vers 8. As Jesus vir my gesterf het toe ek nog 'n sondaar was, dan het hy ook gesterf vir die ander sondaars wat nog sondaars is. En dit is waar ons werk as versoening inkom. Ons lees in Korintiërs, ek weet nou nie waar ek dit neergeskryf het nie, dat God het vir ons die bediening van versoening gegee. En die belangrikste versoeningsbediening wat ons het, is om te bid dat mense met God versoen sal raak. En dan in dieselfde asem, om die mag van die sonde oor mense se lewens te verbreek in die naam van Christus. Want, ons lees in Filippense, dat Jesus is verhef en vir hom is die naam gegee, bo alle name. En voor die naam van Jesus sal elke knie buig en elke tong bely, dat hy die seun van God is. Ek gaan afsluit met 'n storieetjie van 'n ou vroutjie in Engeland. Sy het in haglike omstandighede gebly
alleenig, en toe het mense besef dat sy nou besig is om te sterf, en hulle het 'n prediker gekry om na haar huisie toe te gaan om vir haar te gaan bid. En toe hy daar kom, toe leef sy inderdaad in uiterste elende. En hy bid vir haar en hy praat met haar en so aan, so aan. En toe hy klaar gebid het, sien hy teen die muur is iets wat heeltemal vir hom onvanpas is in hierdie armoedige omstandighede. Dis 'n pragtige geraamde ding wat hy gedink het 'n sertifikaat van een of ander aard moet wees. En hy loop nader om te kyk wat dit is. En dit is toe 'n erflating vir hierdie vrou, wat vir haar 'n pensioen gee vir so lank as wat sy lewe uit die boedel van die edelman vir wie sy jare gewerk het. En dit was haar kosbaarste besitting, toe sy hierdie sertifikaat kry. Maar sy kon nie lees nie. En toe het sy haar laaste geldjies gebruik om hierdie sertifikaat te raam, en sy het dit teen haar muur gehang. En sy was besig om te sterf aan ontbering. En 'n erflating het teen die muur gehang, en sy kon dit nie gebruik nie, omdat sy nie kon lees nie. Broer en suster, doen ons nie ook partykeer so nie? Hang die naam van Jesus Christus nie ook partykeer teen ons muur, of lê hy op ons bedkassie in ons Bybel, en ons gebruik dit nie waarvoor ons dit gekry het nie. Kom ons bid saam. Dankie my God, vir u genade. Dankie vir u liefde. Dankie vir u seun, Jesus Christus. Dankie Jesus, dat u liefde u aan die kruis gehou het, vir ons elke ene, individueel. Dankie dat u vir ons nagelaat het, alles wat ons nodig het, om die werk te doen, wat u wil hê ons moet doen. Maak ons gewillig, Here. Maak ons harte oop vir u koninkrykswerk, sodat ons sal bid met u hart, sodat ons sal bid vanuit u perspektief, met u doel voor oë. Ons dank u daarvoor, Here, vir die voorreg om in u diens te mag wees, vir die wonderlike voorreg dat ons nie eers uit ons huise uit hoef te gaan, om te doen dit wat u wil hê ons moet doen nie. Ons loof u en ons prys u, en ons gee u al die eer. Amen.